Hartlike goeie môre aan elke boetie en sussie van my in die Here Jesus Christus. Ek dank U vir die voreg om weer eens vandag net lekker te kan gesels met uiter en elk van julle. Ek vra ook en ek vertrou ook die Here dat die Here ook weer eens my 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 tong sal knoop. Die woord op my tong sal hê natuurlik, maar ook my tong sal knoop en uh my gedagtes sal verhelder dat hy natuurlik die praatwerk ook deur my sal doen vandag in Jesus Christus se naam. My liewe broer, suster oskou deur 'n naweek, een van die grootste naweke op die Christendom kalender wat ons hierdie naweek Paasnaweek ervaar en beleef het en wat ons wat ons ook gemeenskap gehard het met dit wat die Here vir ons gedoen het aan die kruis, Jesus Christus. En daar's 'n paar dinge wat ek vandag graag op my hart wat op my hart gelê word wat ek ook na die tafel toe wil bring. En ek wil vandag vir julle sê dit begin eerstens by ek dink almal van julle kan sien dat ek van Sondag af glad nie boodskappe uitgestuur het op WhatsApp of op die Facebook 'n uh, groep nie op die Facebookblad nie en omrede dit is om is omdat ek geestelik in ongelooflike groot aanvalle is op die oomblik en ek kan vir julle sê ek het donderdagoggend gesit en ek het op trends 6 7 ure sy werk ingesit om my voorbereiding te doen vir die hele uh uh Paasnaweek En weet julle wat veral Sondagoggend met Jesus se opstanding, het ek boodskappe probeer uitstuur veral op WhatsApp en ek kon daai boodskappe eenvoudig nie uitgestuur gekry het nie. Ek was verskriklik aangeval in gees met my internette en met my werk om my goed uit te stuur. En weet julle wat, dit het my verskriklik uh, moedeloos gemaak en uh hoe kan ek vir julle sê, daar gaan verskriklik baie werk in hierdie bediening in en ek wil vandag vir julle sê, nie almal gaan dit verstaan waardeur Ons gaan wat dit aanbetref met hierdie aanvalle veral in die gees nie. Ek wil vandag vir julle sê dat in my oë daar 'n paar dinge wat ek oor vandag wil gesels en mag die Here die woord op my tong lê dat dit ook reguit my hart uit sal kom en dit is hoe ek ook voel. Ek wil vandag vir julle sê ek kyk ek werk baie op sosiale media en omdat ek so baie mense ken veral op WhatsApp en en ook op die Facebook bladsy en op my persoonlike Facebook bladsy verstaan jy, ontvang ek verskriklik baie boodskappe van mense af en visioene en drome en allerlei goed en weet jy wat wat vir my skokkend tees daar met alle respek gesê is hoe veel mense in die naam van die Here praat. Ehm um, elke tweede ou is deesdae apostel, elke tweede ou is deesdae profeet en evangelis. En almal praat in die naam van die Here en ek wil vandag vir julle sê dat dit 'n wroging in my hart is dit is ek ek wil amper vir jou sê dit walg my om te sien hoeveel mense in die naam van die Here praat en optree op die oomblik en dan weet ek as ek ook kyk na die manier die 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 die, die wyse wat hulle die woord van God verkondig en hoe hulle praat en hoe hulle optree dan weet ek in my hart maar dit dit kom nie van die Here af nie en hoeveel mense eet dit wat uit hulle monde uit op eet hulle op as sulk cookie byte kant en hoeveel mense mislei en verlei word daarteë en dit is vir my absoluut dis dis skokkend dit is vir my skokkend om te sien hoeveel mense daai daai autoriteit vat en God het hulle nooit daai opdrag gegee my liewe broer en suster hoor nou mooi wat ek vandag vir julle sê ek sê nie daai persone is nie lief vir die Here nie Ek sê ook jy dat daai persoon nie die Heilige Gees van God ontvang het nie. Maar omdat hy oërywerig word en en oorgeleutig word, doen hy en sê hy dinge in die naam van die Here en God het hom nooit opdrag gegee nie. Ek wil vandag vir julle sê dat vir my uitgestaan het in hierdie in hierdie naweek. As ons kyk wat het Donderdag aand met Jesus gebeur, wat hy gevange geneem het in die nagmaal wat ingestel het en ek het self ook die voorreg gehad om nagmaal te kan gebruik met toestemming van die Here haf ook wat op die oude vydag die, die woord sê in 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 eh eh 1 Korintiërs 11 1 Korintiërs 11 vers 27 tot ja 27 tot 34 wat die Here hartenduelik sê dat voor jy die nagmaal gebruik moet jy jou hart ondersoek baie baie belangrik en ons Ek sal nie nagmaal gebruik as my hart nie reg is nie en ons het lekker nagmaal gehou ek het toestemming van die Here af gekry want die Here ken ons harte. En weet jy wat Vrydagoggend het ons die voorreg gehad om Jesus se kruisiging te ervaar en te beleef, gemeenskap te hê daarmee en ek het ek het die voorreg gehad om die fliek te kyk, daai Passion of Christ en en dit dit wys net vir ons. Weet jy wat daai daai uh, ou se emosies, ek glo nie ek glo nie e van ons verstaan en sal ooit ervaar en beleef wat Jesus Christus aan daai kruis deur is nie dat ek vir julle een ding sê hy is totaal en al verwoes en vernietig deur deur die mense wat hom gehaat het en wat uit was omdat jy jaloers was op hom en natuurlik ja die vyand wil hom uitgehard het maar wiegie wat wat vir my omkrap wat vir my in my hart totaal en al so 'n wroging in my hart is is hoe baie mense hier buite op sosiale media net kan omdraai en sê weet jy wat Jesus se genade is vir jou genoeg glo net in Jesus Christus en jou genade is vir jou genoeg dit is al wat hulle verkondig hoe veel duisende mense op sosiale media netwerke sal omdraai en sê weet jy wat jou geloof in Jesus Christus sy genade is vir jou genoeg deur deur jou geloof in Jesus Christus is jy gered en ek wil vandag vir jou sê luister baie baie mooi wat ek vandag vir julle sê dat Die woord sê as jy met jou mond glo en met jou hart met jou mond bely en met jou hart glo dat Jesus die Christus is, die Seun van God wat uit die dood uit opgestaan het en opgevaar na die hemel toe, as jy dit met jou mond glo met jou met jou mond bely met jou hart glo, het jy die ewige lewe en dit is absoluut die waarheid. Maar weet jy nou wat? Ons stop by 'n totaal en alle halwe waarheid wat verkondig word hier buite kan. Jy weet wat? Jesus se genade is vir jou genoeg. Nou watte genade praat ons van? Hoekom is daar genade vir jou son en nou vir watter sonde? Ja ja sien my liewe broers en susters wat vir my verskriklik baie pla hier buitekant is dat Paasnaweek nie net 'n vakansietydperk geword het vir baie mense en hierdie jaar is dit heeltemal ingeskort met die koronavirus wat daarmee gepaard wat wat dit heeltemal ons in in ons huise gehou het. Maar weet jy wat die Paasnaweek dit die, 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 die Paasfees het soos 'n godsdienstige ritueel geword waar mense jaar vir jaar net aanfoeter met hulle met hulle godsdienstige ritueel. Jy weet volgende jaar, dan gooi ons weer 'n vertaai 'n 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 Paasfees tot. Vertaai ons ons gooi 'n nagmaal shooter vir Paasnaweek. Maar weet jy wat? Ons ons die die Bybel is afgewater en ons geloof het kragteloos geword en ek sien dit met soveel liefde en respek. Jy weet wat? vir jou herafwys is te kan ervaar en beleef wat Jesus aan die kruis gedoen het. Wat hy vir jou aan die kruis gedoen het, moet jy jou sondes kan her, kan bely voor die Here. Dis hoekom die Here sê jy moet jou hart ondersoek voor jy van die van die van die wyn drink en van die brood eet. Verstaan jy? Voor jy sy liggaam eet en sy bloed drink, moet jy jy moet jou hart ondersoek. En weet jy wat? Sonnebelynes is kritiek. En vir om sonnebelynes te doen, moet jy weet wat is sonde. Vertel jy? En deur dit ontvang jy genade. Vertel jy, dit is dit is iets wat totaal en al waardeloos geword het. Baie mense gaan net sê, weet jy wat, jou geloof in Jesus Christus is genoeg. Sy genade is vir jou genoeg. Glo jy net in Jesus, sy genade is vir jou genoeg. En dit is wat ek die genade leerstelling het en ek wil vandag vir julle sê dat weet jy wat? En luister my mooi uit vandag. Hoekom het ons Bybels nodig? Luister baie mooi. Hoekom het jy 'n Bybel? Hoekom het ek en jy? Hoekom het ek 'n Bybel nodig of jy 'n Bybel nodig as ons net kan glo in Jesus Christus? Hoor mooi wat ek vandag vir julle sê. Luister mooi. Hoekom moet ons Bybels hê as ons net kan glo in Jesus Christus en sy genade is genoeg? Hoekom het jy dan 'n Bybel? Hoekom het jy 'n Bybel om vir jou kinders te leer van Kain en Abel en om hulle te leer van Noag en die ark, om hulle te leer van wat Dawid gedoen het met Goliat? Vra jy is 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 dit hoekom jy 'n Bybel het? Maar weet jy wat, hoekom het ons Bybels nodig? As ons net kan glo in Jesus Christus en dan as jy in elk geval gered en sy genade is vir jou genoeg, dan kan ons mos Nou hoef ons die Bybel te hê nie. Ek wil vandag vir jou sê dat baie, maar baie, maar baie mense in die naam van die Here praat sonder dat God hulle opdrag gegee het. Ek sê nie hulle het nie die Heilige Gees ontvang nie. Ek sê nie hulle is nie lief vir die Here nie. Ek sê vandag vir julle, daar word 'n halwe waarheid verkondig hier buitekant. En ek wil vandag vir jou sê dat mense gebruik nagmaal sonder dat daar sonder belynes gedoen het, sonder dat daar enigstens bevryding gedoen word. Ek wil vandag vir jou sê, as 'n Satanis vandag in jou kerk instap, wat gaan jy met daai Satanis maak? Gaan jy Vorm sê glo jy in Jesus Christus dan gaan jy vir hom nagmaal gee jy gaan hom doop en dit is verby is dit is is dit hoe jy die saak gaan hanteer want dan wil ek vandag vir jou sê gooi jy daai man vir die varke Ek wil vandag vir julle sê jy weet wat ons geloof het totaal en al kragteloos geword en ek kan vandag vir julle sê as ons net moet glo in Jesus Christus en sy genade is vir my en jou genoeg wat is die ding dat om 'n Bybel te hê dan wil, dan wil ek vandag vir elkeen Julle moet mooi luister en die Here is vandag my getuie. Vir elkeen wat hierdie leerstelling verkondig of jy 'n dominee is of jy 'n pastoor is of jy 'n profetes of jy 'n geestelike leier en watse geestesinstansie is onder wit breine swart in elke kerk waar jy jouself ookal bevind. As jy hierdie leerstelling vir mense verkondig hier buitekant, wil ek vandag vir jou mooi vra dat jy sal hande vat. Dat jy sal hande vat met elkeen wat dit verkondig hier buite. Dat jy sal verantwoordelikheid vat vir dit wat jy mense verkondig hier buite. En weet jy wat wil ek vandag vir jou vra? Vat hande met elkeen en elk wat dieselfde leerstelling as jy verkondig. Ek gee nie om of hy 'n populêre persoon wat hy ook al is nie. Dan kom ons bymekaar. Maak julle afspraak. Dan bring ons hele land ons Bybels daar na hele toe en ons steek dit aan die brand. Ons steek dit aan die brand want weet julle wat? Weet julle wat? Hoekom het ons nog Bybels nodig as ons net kan glo in Jesus Christus? Sy genade is vir jou genoeg, ons gaan hemel toe. Daai kan ons mos al ons Bybels in elk geval op een plek gooi en aan die brand steek want ons gaan almal hemel toe. Weet jy wat? Ek sal daar wees die dag. Ek wil daar wees. Weet jy hoekom? Want ek wil getuienis lewer. Ek wil getuie, ek wil die getuie wees van dit wat jy hulle verkondig. En ek wil vandag vir jou eendag sê vandag, jy moet mooi luister wat ek vandag vir jou sê. Jy gaan pa staan vir elke liewe persoon wat jy mislei het en verlei het. Die strykel blok wat jy en mense wees, 'n mense se lewens is. Hoor baie mooi wat ek vandag dan weet jy wat? Ek weet hoe die Here my leer en ek weet hoe die Here my wys. En weet jy wat, dis hoekom ek geestelik so aangeval word. Ek voel elke dag gaan ek deur hel vir die, vir die, vir die werk wat ek vir die Here doen. Die wysheid wat ek van God ontvang het, het vir my amper 'n straf geword. Want ek sit op die kantlyn en ek sien hoe word mense mislei en verlei. Weet jy wat? Glo net in Jesus Christus. Weet jy wat? Sy genade is vir jou genoeg. Weet jy wat? Drink nagmaal, eet sy eet eet brood, drink sy drinkie, jy drinkie wyn of drinkie druiwesap. En weet jy wat? Jy is 100%. En weet jy vandag wil ek vandag vir julle sê as jy op daai leerling is dit is wat jy vir mense leer. Jy moet verantwoordelikheid vat. Jy moet 100% verantwoordelikheid vat want ek wil vandag vir julle sê julle is verantwoordelik dat God se woord afgewater word. Julle is verantwoordelik dat ons geloof kragteloos word hier buitekant. Hoor wat ek vandag vir julle sê. Dis hoe kom, weet jy wat, die mense het die uiterlike skyn van godsdienst, maar die krag van god ken hulle nie. Dit is absoluut die waarheid. Ek sien dit elke dag in my lewe. Weet jy wat, my liewe broer en suster, hier is ons se naweek deur van Paasfees. Hier wou ek nou met jou praat. Hier wou ek nou met jou praat. Is daar nog steeds mense wat saam met mekaar bly voor huwelik, wat voor huwelik se seks beoefen. Mense wat Dit wat Jesus aan die kruis vir ons gedoen het. Hy's flenters geklap en gespoeg en met stokke geslaan en vol gate gekap teen die kruis vasgespyker. En nog steeds, na alles wat hy gedoen het, na hierdie Paasneeu, dit wat ons ervaar, dit wat ons beleef het, gaan hulle maar net nog aan normaal aan met hulle lewens hier buitekant. Hulle het nie 'n saak met dit wat Jesus Christus vir ons aan die kruis gedoen het. Weet jy wat? Ek wil vir elke dominee en pastoor, profeet vandag vir julle uit nou. Weet jy wat? As jy gister Sondag na jou na jou na jou mall toe gegaan het of jou shopping center, dan kyk jy hoeveel mense as hulle, hulle saterdag is op 'n Sondag. Ek gaan kyk jy hoeveel Christene stap stap op God se Sabbatdag. Stap hulle binne winkels in en hulle ondersteun daai winkels. Hulle doen besigheid op God se dag. Jy sal skrik my liewe broers en susters en dit is wat ek vandag vir jou wil sê. Weet jy wat? Hier's baie mense wat die Here bitterlik liefhet. Hier's baie mense wat glo in Jesus Christus en wat met daardie wareheid word bedien word. En weet jy wat, weet jy wat gebeur met daai mense? Hulle sak uit. Hulle sak uit. Want weet jy wat toe jy vergonig jou oë oopmaak, dit daar nog steeds mense wat kankers het in die hospitale, Christene wat kankers het in die hospitale. Die corona die coronavirus het die nie verdwyn nie. Ons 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 sien op televisies hoe word skole afgebrand. Die wetteloosheid is daar. Hoe hoe word vrouens verkragt en kinders mishandel en misbruik en verkrag. Ons sien al hierdie korrupsie en diefstal en byte liefteloosheid tussen mense. Ons sien 'n regering waar hulle die hemelse God wou gelykstel met aardse gode. Dit het nie verdwyn nie. Dit wat Jesus aan die kruis, dit het nie net verdwyn nie. Maar weet julle wat? Vir julle gaan alles oor genade, vir julle gaan alles oor liefde. Waar pas sonne sonnebelynes in jou lewe in? Waar pas bevryding in jou lewe in? Jy weet, daar's nege gawes van die Gees, 1 Korintiërs 12 vers 1 tot 11. Nege gawes van die Gees. Kan jy vandag jou hand opsteek en sê, weet jy wat, voor die Here, al nege gawes van die Heilige Gees manifesteer binne my kerk? My lieve broers en susters, onderskeiding van Gees. Dit is nie 'n gawe wat jy ontvang omdat jy vervelig is daarin nie. Ons gebruik die onderskeiding van gees om bevryding te doen. Omdat jou liggaam bestaan uit 'n siel, gees en 'n vlees uit aan die aan die aan die, die vleeslike kant werk ons met sondebeleininge, aan die geestelike kant en die, die, werk ons met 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 bevryding. En ek kan vandag vir jou een en sê, weet jy wat? Ons mense drink die bloed en ons eet die die die, die liggaam van Jesus en ons harte is nie geondersoek nie. Dis hoekom die woord ook sê hoekom soveel mense siek is en hoekom soveel mense doodgaan, is omdat hulle hulle harte nie reg ondersoek het voor hulle voor hulle voor hulle die die die, die nagmaal gehou het nie. En ek wil vandag vir julle sê weet jy hoeveel valsheid is hier buitekant? Weet jy wat, as ek as as jy vandag 'n geestelike leier is, 'n dominee, pastoor, lera, priester, profeet, wat jy ook al is. En jy kan vandag jou hand opsteek. En jy kan met met alle eer en voor God, voor die gemeente, voor elke Christen in hierdie wêreld, elke broer en suster in die Here Jesus Christus. As jy jou hand kan opsteek en sê die Here het vir jou gewys, dit is hoe dinge gedoen word en dis die regte manier om dinge te doen. Ons hoef nie sondebelynes te doen nie, of ons sie bevryding te doen nie. Ons kan dit nagmaal gebruik dan is jy reg. My liewe broer, suster, dan moet jy jou hand opsteek en jy moet verantwoordelikheid vat en as jy dit klaar gedoen het, moet jy sommer almal wat saam met jou die hand opgesteek het, dat jy hulle hande vat, dat jy hulle vir ons, aan afspraak, dat ons 'n afspraak maak, waar kom ons almal bymekaar dat ons begin die Bybels brand? Want as ek dit moet glo, my liewe broer, suster, het ek glad nie meer 'n Bybel nodig nie, want net my geloof in Jesus Christus is vir my genoeg om my in die hemel te kry, sy genade is genoeg. Alrite, ek wil dit vandag vir jou een en ding sê. Onthou Satan glo ook in Jesus Christus. Hy weet dat hy die seun van God is, maar dit maak nie outomaties dat hy binne die binne die, die binne die hemel instap nie. Ek wil vandag vir jou een ding sê. Onthou Jesus Christus is die seun van God. Het selfs demone uit mense uitgedryf. Verdae Jesus Christus het was was die God wat vir mense sê dit gaan uit ter Sondag nie meer nie. Hy was 'n genadige God. Onthou, hy was die seun van God, hy was die Christus. Hy het die mag gehad om sondes te kan vergewe. Hy het die mag gehad om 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 mense aan te raak en hulle sondes te vergewe en hulle gesond te maak. Jesus het het on, onbeperkte gawes van die Heilige Gees af ontvang waar dit in ons 'n verskil is. Ons ons ek nie, ons kan nie mense se sondes vergeef nie. Ons het nie 'n stok in die hand om mense in rigtings in te slaan en jy te gawe van die Gees en ons moet mekaar bedien met daai gawes van die Gees, want ons het dit verniet ontvang, ons moet dit verniet kan uitdeel ook. Maar dit is waar die een liggaam van Christus by mekaar uitkom dat ons mekaar bedien. My liewe broer en suster, hoor hom vandag mooi wat ek vandag vir julle sê. Ek weet van mense wat vandag Nadat dit wat Jesus oor hierdie naweek vir ons gedoen het nog steeds aangaan met hulle sondes. Sondag as hulle sê Sondag is hulle Sabbatdag, gaan hulle nog steeds winkelsentrums toe. Verstaan jy? As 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 ons weet dat voorhuwelikse seks vir God God dis 'n sonde in God se oë. Vir God is die huwelik egtheid is heilig. En nog steeds nadat dit wat Jesus gedoen het vir ons is daar nog steeds mense wat dit aangaan en en, en nie 'n probleem het met die manier hoe hulle lewe. Hulle dit om die waarheid sê hulle nie 'n saak daaroor nie. En ek wil vandag vir julle sê, baie mense het my al beskuldig dat ek te geestelik hoogmoedig, ek dink ek is beter as mense. En weet jy wat? Ek word dag en nag judge en oordeel. Dis wat hulle vir my sê. Maar jy weet wat, my liewe broer en suster, baie baie belangrik. Hoe hoe moet ek oordeel as ek uit die uit die Bybel uit praat? Hoe hoe kan ek ander mense oordeel as ek uit die Bybel uit praat om vir my te sê Ek oordeel is net so goed jy sê God oordeel want ek praat uit God se woord uit. Verstaan jy dit is wat mense nie verstaan nie. Hulle is so vinnig om jou met die vinger te gooi met die woorde dood te slaan. En ek wil vandag vir julle Skrif lees. Ek het baie mense het gekom en gegaan in my lewe. En weet jy wat op 'n ander van die dag kan jy net sien hoe hulle lewe vandag. Dan weet jy 100% hoe kom hulle sit waar hulle sit. En weet jy wat dit wat jy met jou mond sê, dit wat jy met jou mond bely Of dit wat ek mense verkondig, leerstellings wat ek na die tafel toe bring, moet ek mos natuurlik met die Bybel kan staaf en bevestig as ek reg of verkeerd. En ek het 'n skrifgie wat ek vandag vir julle wil lees wat op my hart gelê word. Weet jy wat? Daar's 'n groot verskil tussen jou wat die volle waarheid ontvang het in en enige ander sondaar wat nooit die waarheid is. verstaan dit is die verskil tussen jou wat 'n sondaar is en 'n ander gewone sondaar wat die Here weet jy die volle waarheid ontvang en weet jy wat nooit sal ek afkyk op enige persoon of genoo of hy satan is satanist of hy is pedofielus en of hy 'n moordenaar is nie by my huis maak ek die hekke groot oop vir enige sondaar want weet jy wat god het jou baie lief het hy het jou op hierdie ouende vyf dae geskape en weet jy wat as ek klaar met jou gepraat het as ek klaar met jou gepraat het vir die mens wat god geskape het Dan praat ek met die gees wat in jou is. Verstaan jy wat 'n boom word aan sy vrugte ken? 'n Goeie boom kan nie slegte vrugte dra nie. 'n Slegte boomie, slegte boomie goeie vrugte nie. En dit is hoekom as jy rondtoer en jou Sabbatdag onheilig en jy steel en jy gebruik dwelms en jy disrespekteer jou jou regering. Verstaan jy as jy as die as die president vir jou sê bly in jou huis en gaan uit wanneer jy kos koop, maar moenie niks verder gaan en moenie hoor en weer by mekaar gaan kuier nie. Weet jy wat, moet ons mos ons regering respekteer. Dit is wat die Here ons het, die woord leer. Dis nie kort wat die Here die Bybel leer dit vir ons. En as jy nog steeds oor die kop van jou president gaan en jy luister nie nou na hom nie, jy volg jou eie kop, moet jy pa staande daarvoor, 100%. En dit wat ek wil vandag wys, is hier's baie mense wat wat dit wat Jesus aan die kruis vir ons kom doen het, is 'n het vir hulle grap geword lyk dit het dit so 'n godsdienstige ritueel geword. Veral hierdie jaar kon ons net nie weggaan op verlof nie, want ons sit met die koronavirus. Maar die meeste van die tye is hierdie tyd, hierdie naweek, hier was 'n lang naweek en dit is tyd vir vakansie. En mense het dit 'n godsdienstige ritueel geword. Môre gooi ons 'n lekker ja, 'n lekker nagmaal shooter hier op Paasnaweek en ons gooi hom en dan gaan ons maar weer aan vir nog 'n jaar. Jy weet my liewe broer en suster, hulle het die woord so afgewater. Die Bybel is so afgewater. Ons geloof het kragteloos geword. En weet julle wat? Satan lag ons almal uit. En dis hoekom ek vandag my hand kan opsteek en sê meneer die dom nie. Meneer die pastoor, meneer die profeet, lera, priester, profeet, wat jy ook al is. As jy vandag jou hand opsteek of jy 'n populêre persoon is of jy geleer is of nie, hier's hier's duisende mense wat in die naam van die Here praat en optrek. sien hulle dag en nag op sosiale media, en die ene het 'n beter boodskap as die ander ene. Hoor nou mooi wat ek vandag vir jou sê. As jy nie nom van die Here praat en dinge doen en God het jou nie opdrag gegee nie as jy niks, maar niks anders as 'n valse profeet nie. En ek wil vandag vir jou sê as jy deel van die mense is wat 'n halwe waarheid verkondig. Nee, weet jy wat? Glo net in Jesus Christus, sy genade is vir jou genoeg en dis waar dit bly. Verder gooi hulle mekaar dood met nagmaal en met bombardeer mekaar dood met preentjies en video se versies. Wil ek wil vandag vir jou sê, vat verantwoordelikheid. Vat verantwoordelikheid vir elke liewe persoon wat jy mislei. Jy weet as een blinde aan 'n ander blinde lei val al twee in die gat en dis absoluut. So jy weet, my liewe broer en suster, ek het die eer in die vorige en my lewe gehad om met baie baie geestelike manifestasies te werk hier byte. Ek ken Satan. Ek weet hoe hy aanval en op heidaglik ervaar ek van die grootste aanvalle op my op my eie lewe. En wie weet waar daar kom hierdie mense wat hulle self in hierdie beroepe ingekies het, wat hulle self Die reg toe een om dinge in die naam van die Here te praat en te profeteer en aan te gaan hier buite sonder dat God hulle opdrag gegee het. Weet jy wat doen daai mense? Hulle verwoes God se woord. Die woord word totaal en al afgewater. Ons geloof het kragteloos geword. Weet jy hoe stikkend lê die wêreld hier buite kan? Weet jy wat? Dit wat jy verkondig, dit wat jy verkondig vir die laaste 5 jaar, 10 jaar, 20 jaar in jou lewe, doen jouself verguns vir, vir oggend. Sit jouself op tafelberg en kyk hier na ons land. Met jou indoktrinering, daai Christ daai godsdienstige ritueel jaar in en jaar uit, jaar in en jaar uit dieselfde goed oor en oor. Glo net in Jesus, hy genade is vir jou genoeg. Dit is al wat jy kan sê, dis al wat jy kan praat. Dan kyk jy na Suid-Afrika en dan sê jy gou vir my of weet die Heilige Gees in hierdie land kan sien. Weet jy wat dan wil ek vandag vir jou uitnooi? Begin beweeg tussen jou lidmate. Of jy nou 10 het en of jy 3000 of 7000 het, dan gaan kyk jy hoe stekend die wêreld hier buite is. Dan gaan kyk jy hoeveel mense is geskei. Dan gaan kyk jy hoeveel kinders is gemolesteer of verkragt. Dan sien jy hoeveel mense hier buite doen skelm besigheid. Jy sien jy al hierdie hurery en pornografie. Nou vra ek vandag vir jou, dink jy dit wat jy hier buite vir mense verkondig, dink jy dis die volle waarheid van God? Het die Here vir jou daai opdrag gegee om in sy naam te praat en op te tree? Ja of nee? Ek sê nie jy is nie lief vir die Here nie. Ek sê nie vandag jy gaan jy jy het nie die Heilige Gees ontvang nie. Ek sê vandag vir jou het God vir jou daai opdrag gegee want as jy opstaar vandag en jy en jy tel jou hand op en jy sê die Here het vir my gesê dit is genoeg. Dis die ware evangelie. Dis wat ek verkondig. Want wil ek vandag vir jou sê nadien ek en jy nie dieselfde God nie? Ek sê jou reguit, weet jy wat? Nou moet almal van julle wat hierdie leerstelling verkondig, almal van julle 'n afspraak maak met die mense van Suid-Afrika. Ons kry julle waar jy by mekaar kom, dan brand ons al die Bybels. Ons brand al die Bybels want hierdie Bybel is totaal en al waardeloos veralwys ek my kinders wil stories vertel. Nou as hierdie Bybel waardeloos, want al wat ek hoef vir my kind te sê, glo in Jesus Christus, sy genade is vir jou genoeg. Dis al wat ek hoef vir my kind te sê. Weet jy wat? Nou hoe hy rond. Volgende na volgende jaar, dit doen ons maar weer dieselfde. Weet jy wat? Ons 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 het hierdie Bybel is het het is het, het afgewater geword, my liewe broer en suster. Hoor jy wat ek vandag vir jou sê? En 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 ons geloof het kragteloos geword. Ek wil vandag vir julle sê, my liewe broer en suster, weet jy wat? Luister mooi. Daar waar jy sit vandag, gaan op Facebook, gaan op man waar jy ook al wil gaan, kyk jy hoeveel mense In die naam van die Here praat hy buite. Hy's baie. Kurt Jordaan praat in die naam van die Here om Angus Baggen. Hoeveel ander dominees en pastore en priesters en leraars en profete praat in die naam van die Here? En weet jy wat? Jy gaan nooit weet. Jy gaan nooit in jou lewe weet of daai persoon geroep is of die Here vir hom 'n opdrag gegee het as jy nie met God kan praat en as jy nie God se stem kan hoor nie. Ek wil vandag vir julle sê, dit is skokkend wat ek ervaar en beleef hier buitekant hoe waardeloos God se woord geword het hoor wat ek vandag vir julle sê my liewe broer en suster voor jy nagmaal gebruik moet jy sonne belynes kan doen want wat sien jy as sonde wat sien ek as sonde wat sien God as sonde punt nommer 1 punt nommer 2 nadat jy sonne belynes gedoen het moet jy bevryding kan ontvang jy moet verlossing vry word siel gees en vlees Wanneer jy forlos en vry gekom van die regte wat Satan oor jou lewe het, jy weet ons mense wil glo in die Heilige Gees of wil glo in die hemel, ons wil glo in die, die engele. En nou weet jy wat ons Christene, ons wil nie glo aan Satan en sy bose magte in die hel nie. Ons mense wil nie dit glo nie. Ons wil nie daaroor praat nie en ons sien dit nie raak nie. Weet jy hoekom? Omdat ons geloof kragteloos geword het. Weet jy wat Sondag? Sondag gaan stap hulle maar weer in die modder en onheilig ons ons Sabbatdag. Hier wat Maandag, Dinsdag. Dan gaan die mense aan na slap hulle maar nog steeds by mekaar en voorhuwelikse seks. Al weet hulle dis verkeerd. Weet jy wat my liewe broers en susters, kan jy sien hoekom ek 'n baie baie onpopulêre persoon is? Nie omdat ek my werk doen vir mense, ek doen my werk vir God. En wie was dit wat in my lewe met die grootste, grootste agterbakse twee gesig skynheilige mense, hipokriete doen gehad in my lewe? Mense wat here here met die mond, maar met hulle harte is hulle ver van God af. En weet jy wat? As hulle net kyk vandag na hulle eie lewe, antwoord hulle eie lewe hulle self. En weet jy wat het die Here vir my gee? Weet jy wat, dan sê hulle, weet jy wat, hierdie Koortjordanus hoogmoedig. Weet jy wat? Hy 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 hy, hy dink hy's beter as mense. Weet jy wat, die skrif gee die Here of hy oordeel, hy judge. En weet jy wat, die skrif sê ek vandag vir jou my liewe broer en suster, vir so, elkeen van julle wat so agterbaksen skyn heilig is. Hulle noem hulle self Christene. Nou weet jy wat as die televisie afgesit word en Jesus is klaar gekruisig en hy's klaar geslaan en gespoeg en gevloek en gealles en hy word begrawe. Ja, hy't weer opgestaan. Maar na alles wat Jesus vir ons gedoen het, gaan hulle maar aan in hulle sondige lewe. Weet jy wat sê die woord vir my? Die Here gee vir my 'n skrif Hoor wat sê die Bybelse skrif vir my. Hoor nou mooi. 1 Korinteërs 5 vers 9 tot 13. Luister wat sê hierdie skrif. In die vorige brief het ek aan julle geskryf om nie met mense om te gaan wat in onseledigheid leef nie. Alraai, dis wat die Bybel sê. Daarmee het ek glad nie die onseledikus of die geldgieriges bedreis of afgodsdienaar van hierdie wêreld bedoel nie, want om hulle te vermy sou julle uit die wêreld moet spat gee. Alraai, so Jy's baie van hulle hier buite, verstaan jy? Nou luister nou mooi. Hoor nou vers 11. Wat ek geskryf het was dat jy nie, hoor mooi, nie moet omgaan met iemand wat homself 'n gelowige genoem, maar wat onsedelike, onsedlik of geldgierig of 'n afgodsdienaar, dienaar of 'n kwaadprater of 'n dronkaard of 'n bedrieger is nie. Luister mooi. Met so 'n iemand moet jy nie eers saam eet nie. Alraight, alraight, hoor nou mooi. Die mense wat met toe het, hoor vers 12:13. Per slot van rekening is dit nie vir my om oor mense buite die gemeente te oordeel nie. God sal oor hulle oordeel. Alrite. Maar jy moet oor julle eie mense oordeel. Alrite. Dit is nou die mense binne die gemeente. Hoor hierson. Verwyder die slegte mense onder julle uit. Alrite. Nou my liewe broer en suster. 'n Boom word aan sy vrugte geken. As jy vandag vir my sê jy's 'n Christen, En sonogg stap jy in winkels in in jou onheilige God se Sabbatdag het jy 'n probleem. Alrite. As jy paasnaweek hou en die brood eet en die wyn drink en jy beweeg aan en jy gaan lewe verder in voorhuwelikse seks, jy bly by 'n vrou buite eg of by 'n man buite eg. Wil ek vandag vir jou sê jy het 'n baie baie groot probleem. As jy vandag uitbeweeg na jy daai paasnaweek, paasfees gehou het, En jy gaan steil verder. Jy gaan mooer verder. Jy verkrag verder. Jy kyk pornografie verder. As jy as jy 'n vrou molesteer en bataas, as jy jou regering, jou president, sy kabinet, sy regering met disrespek behandel, as jy verder vervloek en sleg sê en haat, wil ek vandag vir jou sê jy het 'n probleem. En ek en jy gaan 'n pad saamstap. Jy moet in jou lewe nie dink. Ek gaan vir jou 'n rooi tapijt uitrol. En my blind en doof hou vir jou foute nie, maar weet jy wat? Dan is jou bloed op my hande en ek gaan nie my plek in die koninkryk van God misloop omdat jy in sonne wil lewe, dit geniet en dan verwag jy ek moet op jou vlak afdaan nie. Ek het respek vir my God. En as ek kyk hoe die bloed gespat en hoe Jesus gevloek en geklap en met stokke geslaan het, die hel wat hy mandeer is aan die kruis. As dit dan nie vir jou waarde het nie, wil ek vandag vir jou sê dit het vir my verskriklike waarde. En ek kan vandag vir jou sê, bekeer. Kry jou lewe reg. Hierdie gekerkspelery hier buite gaan nie werk verder hier buite in hierdie godsdienstige ritueel. My liefe broer en suster, dit het vir my so snaaks dat mense alles eet vir soetkoeke tot sekere mense se monde uitkom dit is vir my so saal alles wat sleg is in die wêreld word goed gepraat en alles wat goed is word sleg gepraat jy weet mense is so platonies afvallig geraak van god se woord weet jy wat hulle kan 'n gay predikant op televisie sit en daai gay predikant kan vir jou kom leer van die Here Jesus Christus jy weet jy wat as hy vir jou sê vas dan vas jy as hy vir jou sê spring in die vuur spring in die vuur maar dit is hoe pragteloos. Ons gloof geword het. Weet jy wat ons mense ken die krag van God nie meer nie. Weet jy wat ons ons kyk alles in vlees of sien die geestelike aspek glad nie raak nie. En dis ook ek vandag vir sê vandag as 'n Satanis in jou kerk instap of 'n uh, ou wat homoseksualiteit beoefen of iemand wat vooriero seks beoefen, wat gaan jy doen met daai persoon? Wat gaan jy doen? Gaan jy hom sê gloe in Jesus Christus ja dan hieros vir jou bietjie nagmaal? Wie wat in ons doop jou gou? Kom ek vertel jou iets. Jy word te die gelei deur die Heilige Gees en jy word mislei en verlei en blind en doof gemaak deur die god van hierdie wêreld en Satan het geestelike voete of ketTINGS om jou voete. En dis hoe kom ons geloof kragteloos geword het. sien jy die nege gawes van die Gees in jou kerk? Wanneer laas het jy gesien hoe die Here 'n kankerpersoon genees? Wanneer laas het jy gesien hoe word demone uit mense uitgedryf? Wanneer laas het jy die egte suiwer evangelie van Jesus Christus gehoor na jou kant toe kom? Wanneer laas het jy die stem van God in jou hart gehoor? Jy moet onthou, dis al hoe jy weet dat die stem van die Heilige Gees met jou praat is binne jou hart, in jou gees, nie buite nie. Jy moet kan praat en jou gees moet jy met God kan praat. Jy moet met God 'n verhouding hê in jou hart. Hier's baie valse geeste hier buite, Satan, baie gevalle engele, hier's baie afgestorwe geeste. Hier's baie goed hier buitekant. En dis hoekom vertel jy moet in jou gees, in jou hart met God kan praat, met met God 'n verhouding kan hê. En terwyl jy dit hier kan doen, wil ek vandag vir jou reguit in jou gesig sê, jy het 'n probleem. Jy het 'n ongelooflike groot probleem. Ons mense hartklop agter ander mense aan, maar weet jy wat? Glo het in Jesus Christus, sy genade is vir jou genoeg. Dis waar die Bybel vir hulle stop. Dis wat die mense verkondig. Glo het in Jesus Christus, sy genade is vir jou genoeg. En weet jy wat? Jesus se genade het vir baie mense lisensie geword om in sondes te lewe. Hulle geniet die wêreld. Jy sien hulle wil hulle brood aan albei kante gebot. Hulle wil in sondes lewe, maar hulle wil ook daar in hemel toe gaan. En wie weet wat hulle glo nie in hulle kerk, hulle glo nie in hulle Bybels nie. Want hoe weet jy wat 'n sonde? Dis hoe kom die wet in gebou, dis, maar dit word mense nie geleer nie. Mense weet nie wat 'n sonde wat dit word nie vir hulle geleer nie. 100%. Dit word nie vir mense geleer nie. Vertaal jy en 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 dis hoe kom mense so in sondes vasgevang. Dis hoe kom daar nie sondebelynes in ons kerke plaas waar daar word nie bevryding gedoen nie. En dis hoe kom jy na hierdie wêreld kyk vir die ag man, kom ons kyk net na die laaste 20 jaar in Suid-Afrika. Dieselfde ding oor en oor godsdienstige ritueel godsdien. Weet jy wat? Mense wil nie meer kerk toe gaan want weet jy wat? Die kerk, die die krag van God het waareloos geraak. Dit is asof hulle na 'n kerk toe gaan waar hulle stories vertel word oor en oor dieselfde stories en weet jy wat? Hulle het geen persoonlike verhouding met Jesus Christus nie. Hulle kan nie God se stem hoor nie. En dit is waar die grootste fout lê. Weet jy wat my lieve broer en suster, dit walg my. Dit walg my om te sien hoeveel mense in die naam van die Here praat. Hoeveel mense wil ander mense kom leer van die Here, nadat hulle nooit die autoriteit en gesag van God ontvang het, dat hulle nie, jy kan sien daai mense praat met dwaasheid. Hulle praat in hulself, hulle praat nie met die wysheid van die woord nie. Weet jy wat? Ek sê dit weer, en ek gaan dit weer sê vandag. As ons glo in Jesus Christus, sy genade is vir jou genoeg. Dan kan ons al die Bybels op een hoof gaan gooi. Dit aan die brandsteek wat ons gaan almal hemel toe. Hoor mooi wat ek vandag sê. Ek kan seks hê met 'n hond, ek kan met 'n ander man seks hê, ek kan vooriewouds seks hê, ek kan steel vir krag molesteer. Ek hoef nie my regering te respekteer, ek kan ander mense haat. Weet jy wat? Net omdat ek glo in Jesus Christus gaan ek hemel toe. Dit is wat mense glo. En ek wil vandag sê dis absurd. Dis bel, dis belaglik om te dink dat daar mense is wat vashou aan hierdie valse leerstande te kom uit die put van die hel uit my liewe broers en susters jy moet genade kan verstaan weet jy wat is genade as jy na voor die nagmaal gebruik donderdag aan na die Here toe gaan en sê Here Ek was 'n troep in apartheidsoorlog het ek oorlog toe gegaan en Here daar dat ek mense skiet ek weet nie hoeveel mense ek het maklik 10 of 12 mense dood geskiet Here jou Bybel sê ek mag nie moord pleeg nie Here dis 'n sonde wat tot die dood toe kan hel toe gaan daaroor Here ek is jammer vergewe my daarvoor die woord sê enige sonde vergeefbaar behalwe as jy die Heilige Gees laster so daar's genade vir daai moordenaar wat op sy knie kan sak en sê Here asseblief vergewe my daar's genade vir jou die Here vergewe jou wat jy dat jy met jou mond bely. Verstaan jy, dis wat die woord sê in 1 Johannes 1:9 dat jy met met jou mond bely met jou eh, met jou mond bely, God sal dit aanneem en hy sal jou vergewe, hy sal jou skoon was van al jou ongeregtighede. God sal jou vergewe vir daai sonde van moord. En weet jy wat? Dan moet jy bevryding ontvang wat toe jy daai sonde gedoen het, het jy siel en gees die Here oopgemaak vir 'n gevalle engel om deel van jou lewe te wees. Onthou jou liggaam bestaan uit 'n siel, gees en 'n vleesheid. En na jy bevry word en wat jy verloss en vrygemaak word, dit is daar waar die Here vir ons toestemming gee wat jy nagmaal kan hou en die Here het jou vergewe hy sy bloed was jou skoon en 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 daar's genade dit is wat jy noem genade jy sien my liewe broer en suster as jy 'n pa vir oupa is wat jou dogter verkrag of gemolesteer of verniggie of iemand vertaal jy voor jy nagmaal gebruik moet jy jou hard ondersoek en jy moet sonnebelynes doen en jy moet bevryding kan ontvang want jy moet jou sondes kan erken en bely en daarvan af distansieer dit is wat bekering beteken en dit wat dit is wat nie in ons kerke beteken nie weet jy wat jy kan 'n 20 kan liter wyn klaar drink en jy kan 5 lou brode eet kom ek vertel jou gou iets ons speel 'n godsdienstige ritueel en weet jy wat Daar wou Satan jou in die ketting vashet. Terwyl hy deel van jou lewe het en dinge nie reg gedoen word nie, gaan jou geloof kragteloos word. Wie weet jy wat gaan Satan doen? Hy gaan jou net op Pilatus staan en weer misbruik om sy vyil werk te doen. Maar weet wat? jy wat? Jy's 'n slaaf van die sonde. Toe hy daai sonde gedoen het, het jy slaaf van die sondige geword en omdat jy die egte suiwer evangelie van Jesus Christus nie in jou kerk ontvang nie, het jy nog nooit sone belynes gedoen, jy het nog nooit bevryding ontvang voor hierdie nagmaal gebruik het nie. Dis hoekom baie mense siek word en dis hoekom baie mense doodgaan. Dis wat die Bybel ons leer. Gaan leef dit. En dit wat ek vandag vir jou wil sê, dis vir my skokkend. En dis al wat ek vandag vir jou wil sê. Weet jy wat? Ek sê nie vandag luister na Koort Jordanie. Jy het te godsdienstige reg onvan my te verskil jy het maar ek wil vandag vir julle een ding sê maak nie saak wat 'n persoon hier buite praat ek gee nie om of dit 'n Amangus baggenis of dit Koort Jordanus en of dit jou doomed nie jou pastoor of of dit 'n populêre persoon is wie hy of sy ook al is nie luister baie mooi wat ek vandag vir jou sê jy moet in jou kamer kan ingaan en moet die Here kan vra Here dit wat daai man verkondig of daai vrou kom dit van u af ja of nee En as jy dit nie kan doen nie, so waar vir daardie God in die hemel is terwyl die Here hoor wat ek vandag vir julle sê. So waar wat daardie God in die hemel is, gaan Satan jou tot 'n val bring. Jy's gedoem om tot 'n val te kom want die Here leer ons in die woord Matteus 24:24, daar sal valse Christusse kom, profete wat in die naam van die Here praat en optree, wat wonderwerke en tekens doen wat selfs die uitverkorenes sal probeer mislei. Maar hulle gaan dit nie reg kry. As hulle na die stem van die Here luister. En jy sien my liewe broer, suster, as ek vandag saam met jou in 'n kerk instap, wat watter kerk is jy? As ek saam met jou in die kerk instap en na 'n lekker kerk gehou het, wil ek jou aan die hand vat en ek wil jou voor 10 Christene kan sit en ek wil vir jou sê, luister hierso. Een van hierdie 10 is vals, watter een is vals? En ek sê vandag vir jou, so waar waar God in die hemel is. As jy nie God se stem kan hoor nie, gaan jy dit nie vir my kan sê nie. En dit is waar Dit is wat ek probeer vandag sê. Ek maak geen kerkinstansie sleg nie. Ek maak geen domme pastoer lera priester profeet. Ek maak niemand sleg vandag nie. Al wat ek vandag vir jou wil sê, ons geloof het waardeloos geword. Af die Bybel is afgewater. Ons geloof het kragteloos geword. Ons mense gebruik nagmaal sonder dat ons ons harte ondersoek het sonder dat daar sondebelynes gedoen is sonder dat daar bevryding gedoen is. En dis hoekom baie mense nie weet wat is hulle geestelike gawes nie. Baie mense kan nie God se stem hoor nie. En weet jy wat is die erfte van alles? God het my geseën in 2013. Een van my gawes is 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 is, is wysheid om die woord te kan verkondig. Weet jy wat is die erfte van alles? Om op die kant klein te sit en te kyk hoe loop die mense agter herders aan soos skape. Hulle hardloop agter hulle aan blind en doof en dat hulle meslaai word hier buite en weet jy wat môre is daai einste mense dan skuil en hulle huwelike of hulle kinders word vermoor of hulle word vasgevang in diefstal en bedrog want weet jy wat buitekant is hulle het hulle die verstaan jy hulle hulle is, hulle lyk soos wit gepleisterde grafte van buite maar die binne dis waar die doodsbeenere rondte dis waar satana manifesteerde in die sieelinggeestesareas en ek wil vandag vir jou wil sê weet jy wat dit walg my in my hart om te sien hoe elke tweede persoon in die naam van die Here praat en optree. Elke liewe persoon is deesdae 'n profeet. Elkeen van hulle praat in die naam van die Here en dit is wat die Here hulle lei. En die Here, dis die woord, dis die evangelie. En ek wil vandag vir jou sê, my liewe broer en suster, ek glo nie jy besef as jy 'n halwe waarheid verkondig, as jy 'n strykol blok, en baie mense se lewens hier buite en jy gaan paas staan, solank jy, ek gee nie om wat jy is nie. Dominee Pastoor leer op. Solank jy net vandag weet, jy gaan paas staan voor die Here. Jy gaan pa staan voor die Here vir daai waar jy in die naam van die Here praat en God het jou nooit daai opdrag en toestemming gegee. Dit gaan nie oor jy het nie die Heilige Gees ontvang nie. Dit gaan nie oor jy is lief vir die Here nie. Jy het die Heilige Gees ontvang, jy die jy's lief vir die Here, jy wil Hemel toe gaan, maar God het nooit vir jou opdrag gegee nie. Jy doen en maak wat jy wil omdat jy 'n Christen is en jy sê en doen dinge en jy mislei en verlei mense en jy breek die woord van God af. Dit maak jy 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 deel van die probleem. Jy maak dit kragteloos. En ek sê vandag vir jou, solank jy nie weet jy kan aangaan met wat jy ook al doen. Solank jy dit weet, jy gaan voor die Here pa staan. Jy het pas staan vir elke persoon wat jy mislei het hier buitekant. As jy vandag opstaan, hier sê dit is wat die Here vir jou sê, dit is hoe jy die evangelie. Daar word nie sonne belywens gedoen nie, daar word nie bevryding doen nie. Weet jy wat om die ware weet nie eers weet baie mense nie wat is sonde? Want niemand leer dit vir hulle in hulle kerke nie. Maar dit is hoe die Here vir jou kom leer dit om die, om die evangelie te verkondig vat verantwoordelikheid daarvoor. Hoor wat ek vandag, ek sien dit vandag vir jou. Ek weet wat die Here my kom leer en ek ken versat en onthou hy is 'n gees. Jy glo nie die Heilige Gees, kyk die Heilige Gees sien. Nee, jy kan hom nie sien nie. Nou net so kom Satan ook na jou toe. En dis hoekom, so weet jy wat, Satan lag ons uit. Satan lag ons uit. Hier kom ons deur Paasnaweek. Weet jy wat, kyk netjie na die wêreld rondom jou. Wat is die verskil wat jy sien my liewe broer en suster? Weet jy wat sien ons? Ons sien elke tweede ou wat jou dood bombardeer met preentjies en video's en versies. Ons sien elke tweede ou wat sy wil van die woord wil afdwing op mense. Weet jy wat? Hulle luister na hulle self, hulle luister na ander, hulle luister nie na God nie. Dis hoekom ek so verantwoordelikheid vat van daar wat ek sê. Wat ek sê, weet jy wat? Jou geloof in Jesus Christus is genoeg. Hy gaan naas vir jou genoeg. Vat aan hande met almal wat daai halwe waarheid verkondig. Gaan vat hande met almal. Maak julle die afspraak kry almal van ons elke Christen en van elke kerk bymekaar dat ons die Bybels saam gaan brand. Ons gaan brand dit. Want al wat jy nodig het vir my te sê ek glo in Jesus Christus, sy genade is vir jou genoeg. Dis dit. Maar weet jy wat, hoekom moet ons dan Bybels hê? Vir wat? Vir wat? Om vir ons kinders te leer van Noag en van Kain en Abel en van Dawid en Goliat. Ons mense verstaan dit nie. En ek wil vandag vir julle sê Satan kapitaliseer op en dis hoekom dink jy hulle ek word so aangeval? hierdie hierdie vyand hier buitekant omdat Satan vervelig is neem my liewe broer en suster ek word aangeval omdat dit wat die Here op my hart lê bring ek na die tafel toe en dis hoekom ek aangeval word ek gaan deur van die grootste beproewings hier buitekant en dis hoekom dit vir my 'n walg is om te kyk hoe ander mense God se woord afwater en ons geloof kragteloos maak en hulle bring skade aan die christen geloof en ek sê vandag vir julle weet julle wat Ek het nou ek maak vir my bietjie spasie. Want op die ander van die dag, jy weet wat, dit is nie 'n maklike pad om te stap hierdie nie en weet julle wat, ek kan ek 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 moet spasie maak vir myself om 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 ook geestelik sterk te word want ek word verskriklik aangeval en as jy dit nie vertel dan is dit ook reg, maar weet julle wat, ons kry minimaal ondersteuning van die publiekie buitekant. En ek wil vandag vir jou sê, weet jy wat, ek gaan so ver gaan om vandag vir jou te sê dat weet jy wat As dit wat ek mense verkondig hier buitekant as dit nie van God af kom nie, die Here hoor wat ek vandag sê, ek vat volle verantwoordelikheid vir dit wat ek sê. As dit wat ek verkondig hier buite nie van die Here af kom nie, dit kom uit myself uit, mag die Here veroorsaak dat daar absoluut niks van sal kom nie, niks. Niks absoluut niks daarvan sal kom in Jesus Christus se naam. Maar as dit wat ek mense verkondig hier buitekant, as dit van die Heilige Gees afkom, sal niks en niemand my stop nie en mag die Here al hierdie valsheid al hierdie mense wat 'n halwe waarheid in sy naam praat en optree mag die Here die oordeel straffe vergelding kom God toe mag die Here hierdie valsheid openbaar mag die Here hierdie halwe waarheid openbaar en mag die Here oordeel straffe vergeld teenoor die wat sy naam in oneer bring, die wat die woord afwater en ons geloof kragteloos maak. Maar Satan misbruik hulle as vestings om sy vul werk te doen. En Satan maak hulle blind doof. en doof. Satan het geestelike kettinge om hulle voete. En dit wat ek vandag vir julle sê, weet jy wat? Ek vra net vandag een ding mooi. Sodat jy 'n verhouding met God het. Sodat jy met God kan praat. Soulaat in jou gees en jou hart die stem van die Here kan hoor. Dat jy alles wat jy sien en hoor met God kan staaf en bevestig. My liewe broers en susters, dit is verskriklik. Ek kan nie vandag vir julle sê hoe belangrik dit is nie. En dis hoekom, jy weet wat, ek word geestelik verskriklik baie aangeval en ek maak vir myself paas en ek staan bietjie terug op rede ek geestelik moeg is omdat die ondersteuning min is. En ek vir jou een ding sê, weet jy wat, by God gaan alles oor gehoorsaamheid. Weet jy wat? Ek sit baie keer en kyk hoe elke tweede ouer te byeen kom. Is elke tweede ouer te vergadering, elke tweede persoon boue konferensie saam. Ons praat in die naam van die Here en dis geldinsamelings en al daai lekker dinge. Kom ek vertel jou iets en dit is Amazing Grace van die môre tot die aand. Ons sing hulle liedjie. Kom ek vertel jou iets. Jy kan die Amazing Grace song in jou kar 10 keer 'n dag luister vir die volgende 365 dae van jou lewe. Jy moet die genade verstaan. Jy moet weet waar kom daai genade vandaan en jy moet weet wat sonde is. Jy moet weet wat sonde belei is. Jy moet weet wat bevryding is. My lieve broer en suster, as jy dan in 'n kerk is wat hulle vir jou sê al oh, wat jy hoef te doen is te glo in Jesus Christus, sy genade vir jou genoeg, gaan gaan brand jou Bybel want jy het niks jy het hom nie reg meer nodig nie. Hoekom moet jy die Bybel nodig as dit is waarvoor waaraan jy glo? En dis hoekom weet jy wat ons Christene beklei onsself ons bekleim mekaar. Maar weet jy wat, op die einde van die dag gaan dit oor wat die een sê en die een sê en die een wat sê. En weet jy wat? Die Heilige Gees doen nie die praat werk nie. En dit is absoluut die waarheid. Dit wat ek uit my mond uitspreek, kan ek op die tafel sit. Want die Heilige Gees praat nie uit twee monde uit nie, my liewe broer en suster. En dis wat ek vir jou sê, dis goed om geloof te hê, dis goed om te weet dat God se genade vir ons almal genoeg is. Maar jy moet daarmee jou sondes op op die tafel te kan sit. Dis waar bekering inkom om te bekeer, jou sondes te erken en te belynde dat standsieer daarvan. Dit is wat bekering beteken. En daar waar jy iemand vermoor het, in die ou tyd Testament het hulle jou doodgegooi met klippe. As jy voorhuwelikse seks gehad het, het hulle jou doodgegooi met klippe. As jy homoseksualiteit beoefen, het hulle jou doodgegooi met klippe. En dan een van die sterkste skrifte wat daar is, as jy in die naam van die Here praat en optree, En God het jou nie die opdrag gegee nie, is dit 'n sonne wat tot die dood toe lei. Hulle het jou dood gegooi met klippe. Elke tweede persoon staan deersaam op 'n troonstoel. Elke tweede persoon praat in die naam van die Here. Elke tweede persoon vertel mense wat nodig is om 'n ewige lewe te kan behaal. My liefe broers en susters, luister mooi wat ek vandag vir jou sê. As die Here jou nie opgeroep het vir jou fisiese toestemming en jou hart hier sy stem flu sê dit is wat jy praat, dit is wat jy, as jy dit nie van God ontvang nie, wil ek vandag vir jou sê, hier's niks anders as 'n valse profeet nie. En ek wil vandag vir jou sê, mag geestelike deure so groot oop dat Satan deel van jou lewe is. Deuteronomium 18 vers 20 tot 22 sê die Here, wanneer praat 'n profeet in die naam van die Here en wanneer hoe onderskei jy? Want as dit wat hy gesê het, waar word hy buite? En ek wil vandag vir julle sê, weet jy wat? Jy kan net kyk hoe ons mense lewe hier buite. Jy kan maar net sien. Jy kan maar net sien hoe gaan ons dood in hospitale van kankers en van allerlei ander siektes. Ons kan net sien hoe word ons verkrag en vermoor en besteel en verdruk hier buitekant. Hoeveel haad daar is, liefteloosheid tussen mekaar, hoeveel dwalms, hoeveel 'n uh, 'n uh, 'n uh, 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 dwelmverslawings, hoeveel kindermishandelings. Weet jy wat, Satan? het nie gekom om te speel in my lieve broer suster. Hy's hier met met 'n plan om jou en vir my te verwoesend te vernietig. En ek sê vandag vir jou, weet jy wat? Ek steek my hand op. Ek wil baie graag jemiel toe gaan, maar ek gaan of die volle waarheid verkondig of ek los dit totaal en al. En al wat ek vandag sê, ek sê nie vandag luister na my nie. Ek sê vandag as jy daai foon nou neersit, daai foon, dan gaan jy jou kamer aan in En in jou gees, in jou hart moet jy vir God vra. Here, dit wat Koer vandag gesê het, kom dit van jou af of ja of nee? Dis al. In jou gees, in jou hart, in jou gees en jou hart praat jy met God en God sal dit staaf en bevestig. Ek weet dit, want ek weet wat die woord van waarheid is. My liewe broer en suster, terwyl ons mense met 'n hawe waarheid verkondig word, speel ons in Satan se kraal in. En weet jy wat? So word Satan al sterker en sterker en bou hy sy generasies op. Omdat mense in die naam van die Here praat en God het hulle nooit opdrag gegee nie. Waar dink julle kom die anti-kris van daan? Waar dink julle wat die woord ons leer wat iets gaan opstaan in die in die tempel in Jerusalem wat te gruweling God se oë is. My liewe broer en suster, die geestelike wêreld is baie baie diep. En ek wil vandag vir sê ek kom op 'n punt ek maak vir myself pasie. En, en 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 ek sal optree soos die Here my lei en my versterk om op te tree. En ek kyk op niemand af. Jy verstaan my punt baie baie mooi. Ek kyk op geen domme pastoel hierra priester, profeet. Ek maak geen kerklike kerkinstansie sleg nie. Ek dink nie ek is beter as jy nie. Maar weet jy wat? Tigte regwysing en vermaaning is alles deel van jou Christelike groei saam met die Here. En al bring die Here deur 'n boemelaar vir jou 'n boodskap, moet jy nog steeds in jou gebedskamer kan ingaan en vir die Here sê, Here, kom dit van jou af. En weet jy wat? Ek wil vandag vir jou sê As ons dan onder die genade leerstelling val en al wat jy nodig het is om te glo in Jesus Christus, sy genade is vir jou genoeg. Staan vas in wat jy verkondig. Steek jou hand op en vat verantwoordelikheid vir dit wat jy verkondig. Alright. En vat hande dan met ander mense wat almal dieselfde ding verkondig, dieselfde leerstelling, dat ons by mekaar kom en laat ons dan die Bybels alles verbrand. Maar hoe kom dit jy meer 'n Bybel aan nodig vir wat? Hoekom het jy Bybel nodig? Al wat ons ek het vir my kind ook sê glo in Jesus Christus, sy genade is vir jou genoeg. En verder lewe ons mense in sondes. Ons lewe of God nie bestaan nie. Ons dink God is ons tjommy. My lieve broers en susters, as jou geloof jou niks kos nie, dan beteken dit ook niks. Jy vra my, ek gaan deur lewende hel in elke aspek van my lewe, finansiëel, gesondheid, huwelik, kinders my bediening, my werk vir die Here. Ek gaan deur lewende hel hier buitekant, deur beproewinge, verdrukkinge dat ek vir julle sê dis nie maklik nie. Jy's party daar op jou knie, partykeer is jy op jou heupe. En weet jy wat? Dit is net God wat jou optel van daar af. En ek kan vandag vir julle een ding sê. Gaan gaan sit jy maar 1 + 1 bymekaar, gaan doen jy maar self ondersoek en gaan teken bord toe. En insit jy maar 1 + 1 bymekaar vir almalie buitekant wat my ken wat met my op pad gestap het. Ek gee nie om of jy my broer of my my pa of my vriend of my neef of my oom of my stiefbroer wat jy ook al is nie. Ek en jy gaan die pad saam stap terwyl jy God met alwe waarheid sien nie. By God is jy warm of koud, jy kan nie lou wees wanneer gat te jou in elke geval uit sy mond uitspoeg. En dis hoekom as jy van my verwag om 'n blinde oog te hou vir jou sondes en om 'n rooi tapuit uit te rol na my driveway toe sodat jy vir my kan kom kuier. As jy in sonde so lewe, gaan jy baie baie lank wag, baie lank wag, want daar leer die woord vir my, moenie saam met hulle eet nie. Mense wat hulle self gelowiges noem, maar hulle is besig met onsedelikheid en met bedrie, hulle is so met bedrering, kwaadpraat, hulle is met allerlei gemorsie buite kan besig. Moenie saam met hulle eet. Die Here sê, verwyder die slegte mense onder julle uit. En dis dit. Op die einde van die dag, wie is my medebroers en susters in die een liggaam van Christus, die wat die woord van God gehoorsaam Dis my broers en susters. Jy nie of jy witpiempers of swart of jy Afrikaans, Engels, Mosuto of Zulu praat of jy in Israel, New Zealand, Australië, Amerika, Engeland of Suid-Afrika bly nie. My broers, my susters is die wat die woord van God gehoorsaam. Dis my broers en susters in een liggaam van Christus. Ek kan vandag vir jou sê, jy gaan God nie met 'n halwe waarheid aanbid en dien nie, met 'n halwe hart nie. Bekeer, erken, bely en distansieer van die sondes en jou lewe want terwyl jy in sonde lewe, terwyl jy jou brood aan albei kante gebotter wil hê as jy deel van die probleem. En weet jy wat, hier's baie ander dominees en pastore en almal wat jou ore sal streel, wat jou siel voer en jou kwaad. Ek is die verkeerde persoon as dit by sulke dinge kom. By my is daar nie kompromie nie. Ek lewe die woord van God en dit dit. Ons gaan nie halfhartig die Here dien nie. My lieve broer en suster, Ek vat bietjie spasie in myself en ek maak vir my spasie want ek word geestelik gaan ek deur baie baie groot geestelike aanvalle hier buite. En ehm um, elkeen mag sy manier hoe hy die Here wil dien en ek respekteer dit ook so. En ek glo en vertrou dat die Here op die oonde van die dag sal die, sal die sal die sal die valsheid geopenbaar word en die wat te ware waarheid verkondig word gaan pas staan daarvoor want hulle dit mense mislei. Hy het vir ander mense struikelblokke geword as ons ook kyk in die tye toe Jesus op aarde geloop het. Wie was Jesus se grootste vyand? Die kerk. Vertel jy al die hoofpriesters, die fariseërs en, en sadiseërs, almal van hulle was Jesus se grootste vyand, want hulle wil nie geluister het nie. Vertel jy hulle was in hulle harte was hulle boos en was hulle vals en was hulle misduisternis en valse saad besaai deur Satan. En ek sê nie vandag elke liewe dominee, pastoor wat in 'n kerk staan as vals, jy verstaan my punt baie baie mooi. Maar net jy en jy alleen weet of jy God se stem in jou hart kan hoor ja of nee. Net jy en jy alleen weet of God jou opgeroep het. Net jy en jy alleen weet of jy die woord, die egte suiwer evangelie van Jesus Christus reg verkondig. Net jy weet of jy jou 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 lidmate leer wat sonde is. Of jy jou lidmate leer om sonder belemmerings te doen en ook bevryding te ontvang. Net jy wat voor in die kerk staan weet of al nege gawes in julle kerk manifesteer. Ek sê vandag vir jou, dit gaan nie oor jou nie. sien julle nou hoe baie verskillende kerke is in Suid-Afrika? sien julle nou hoe veel verskillende kerke? Dink julle die hemel lyk like ook so? Nee. Weet julle nou, hoekom daar soveel verskillende kerke in Suid-Afrika? Want mense luister na hulself, hulle luister na ander. Hulle luister nie na die Heilige Gees nie. En op die ander vyf dae is hulle almal verantwoordelik dat ons geloof verdeeld en afgunstigheid teenoor mekaar staan. Ons geloof is verdeel, ons is uit mekaar uit geruk in verskeer omdat mense self probeer God speel byte. Ek sê van daar af vir elke Christen kind van God. As jy sê jy's 'n kind van die Here Jesus Christus, jy het een middelaar tussen jou en God, en sy naam is Jesus Christus. Alraait, nie koert en dan Jesus en dan God nie. Verdaai ookie jy jouself en dan jou pastoor of jou dominee en dan Jesus Christus en dan God nie nee jy het een middelaar tussen jou en God en sy naam is Jesus Christus en ek kan vandag vir jou een ding sê my skaapies sal die herder se stem kan hoor jy moet met God 'n verhouding in jou hart hê en dis hoekom ek vandag hierdie voice note maak want jy weet wat my lieve broers en susters ek is niemand se vyand nie Hoebeeno van die dag moet ons self 1 plus 1 bymekaar sit en ons moet begin kyk wat rondom ons aangaan. Helpie ons dien God oppervlakkig met die mond en nie met die hart nie. Dit wat ek na die tafel toe bring vandag, vat ek volle verantwoordelikheid voor en, en dis dit. Ek staan eerlik terug dat elkeen dan maar die Here aanbid en dien soos hy wil. Op enige van die dag, die waarheid gaan wel geopenbaar word en dit sal wel sevier bo alles. My liewe broer en sister, dankie vir almoes se liefdevolle ondersteuning. Ek staan bietjie terug Ehm um, ek vat bietjie spasie. Ek is onder on, ongelooflike groot geestelike aanvalle hier buite en ek het baie emosies, baie aanvalle wat ek ervaar en beleef vir al in my gesin en my familie, my gesondheid, my finansies, my ondersteuning wat ek hier byte het. Ehm uh, dit, dit, dit dit ek is in groot aanvalle. En daar waar ek nie goeders uitstuur of ek is stil, aanvaar dit so en as jy ook hier saam met my stem is jy is baie welkom om aan te beweeg ook. Jy weet in die, in die Nuwe Testament as mense nie die woord van waarheid wil ontvang het nie, het hulle hulle voete oor mense afgestof. Vandag is alles makliker gemaak met 'n druk van 'n knoppie. Jy's jou keuse hoe, hoe jy die Here aanbid, te dien. En ek gaan nie met jou stry en beklein nie. Die Bybel praat van self en wat ek ookal verkondig, dit wat ek versprei, my leerstellings is hard en duidelik vir almal om te sien. My bevryding is elke dag word dit verkondig, op staan op vir Jesus. Ek het niks om weg te steek nie. Dit wat ek doen dun ek kan volle gehoorsaamheid vir die Here. En um, ek sal die Here bly aanbid en dien tot ek die dag my kop neerlê. Ek vat verantwoordelikheid vir dit wat die Here op my hart kom lê. Ek wil hê dat elkeen vandag moet verantwoordelikheid ook vat want op die ander Vrydag terwyl jy jou eie kop volg, terwyl jy 'n halwe waarheid verkondig hier buitekant, is jy deel van die probleem. En ek gaan nie jou ek het die oordeelsstrafe vergelding kom die Here toe, maar weet jy wat? Dink vir jouself, hoekom moet God dan verder Bybel sê vir wat? Hoekom moet ons aan 'n Bybel as ons net kan glo in Jesus Christus? Sy genade is vir jou genoeg. Hoekom moet ons dan Bybels hê vir wat? Vir wat? Want ons die Bybels nodig nie. Ek hoef net te glo in Jesus Christus en ek gaan hemel toe. So ek kan maak hier buite net wat ek wil. Vertaal jy? En dit help jy net draai om en sê ja, maar ons sê hulle moet sonderblyns doen. Dit help jy sê, wat sien jy as sonde? Wat sien hulle as sondes? Ek word daar bevryding gedoen, nee my lieve broer en suster. Ons ons glo As afgewater is kragteloos. Die Bybel is afgewater hier buite. En almal wat te hawe verkondig, almal wat in die naam van die Here praat, sonder dat God hulle opdrag, autoriteit of toestemming gee, jy moet weet jy gaan pa staan daarvoor. Solank jy dit net weet, jy kan verkondige maak wat jy wil, verdaai baie men, mense sal nie luister nie. Baie mense is hardkoppie want hulle volg hulle eie koppe. Hoor vandag wat ek vir jou sê, jy gaan pa staan voor die Here. En vir almal wat in sonnes lewe, ek sal nie saam met jou pad stap nie. Daar wil jy seker van God in jou lewe insone. Ek is jammer. Ek is die verkeerde persoon as dit by daai tipe dinge kom. Die dag wanneer jy die met volle inkeer na die Here toe wil kom en jy wil jou lewe regmaak, moet ons mekaar kan vergeef, ons moet die pad saam en mekaar kan stap. Maar jy moet weet wat sonde is en veral as jy weet wat sonde is en jy tart God of meer uit, dan kan jy baie welkom dan as jy kan jy gaan luister, dan gaan lees jy Hebreërs. Ja, dan gaan dan gaan lees jy eh uh, uh, Hebreërs 10 vers 26 tot 31 dan sal jy sien hoe lyk dit as jy opsetlik verder sone dan wat die Here vir jou wil leer daardeur. My liefe broers, die tyd van speel is verby en jy gaan dit op die harde manier in jou lewe leer. Ek is net totaal aan al gewroeg en gewalg as ek sien hoe veel mense in die naam van die Here praat en dit is reg as die Here vir hulle opdrag gee dan doen jy dit, maar ek kan vandag vir jou sê as jy dinge praat en profeteer En God het jou nie opdrag gegee nie, moet jy maar weet. Jy moet maar weet, jy gaan paaste aan na vore en weet jy wat doen jy? Jy maak die werk vir ons nie makliker nie. Om jy waar sê breek jy alles wat opgebou is, breek jy af. Maar vat verantwoordelikheid op. Die ou en vyfdaag, elke knie gaan buig, elke tong gaan bely en dis al wat saak maak. Wees gesê in die Here Jesus Christus selfs gou weer, hoor? Baie baie.